Goed geliefdes, julle kan julle Bybels oopmaak by die boek van Efesiërs hoofstuk 1 verse 7 en 8. Efesiërs hoofstuk 1 vers 7 en 8 en ons gaan vanoggend aan met ons studie deur die boek van Efesiërs onder hierdie tema lof aan God vir sy doelstellings en seëninge in Christus. Vanoggend se preek sal dan nou die 5de boodskap wees vanuit hierdie perikoop of gedagte eenheid wat strek vanaf Efesiërs hoofstuk 1 vers 3 tot en met vers 14. Lof aan God vir sy doelstellings en seëninge in Christus. Soos julle weet, vanuit ons studie tot dusver uit hierdie kosbare boek, bars Paulus los in lofprysing met die opening van hierdie brief aan die Efesiër gelowiges. Wanneer hy oordink hierdie kosbare doelstellings en seëninge waarmee God die Christen geseën het in Christus, soos wat hy homself gereed maak om hieroor vir hulle te skryf. Hy skryf in Efesiërs 1 vers 3: Geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus. En in hierdie perikoop dan, hierdie gedagte eenheid, wat strek van Efesiërs 1 vers 3 tot 14, soos ek vir julle reeds gesê het, lys Paulus dan 5 spesifieke doelstellings of seëninge in Christus, en geen spesifieke volgorde nie. Nou, ons het nou al gekyk na die eerste 2 van hierdie 5 doelstellings. Eerstens, ons het aandag gegee aan Godse uitverkiesing tot redding, wat Paulus noem in Efesiërs 1 vers 4. En ons het aandag gegee aan Godse aanneming tot kunskap in Efesiërs 1 vers 5 en 6. Kosbare waarhede wat waar is van ons in Christus Jesus. Vandag gaan ons aandag gee aan die derde van hierdie 5 doelstellings of seëninge wat Paulus noem in hierdie gedeelte. Naamlik die Christense bevryding van sonde skuld in verse 7 en 8. En ek wil vanoggend met julle bespreek vanuit die teks 2 aspekte van jou en my bevryding van sondeskuld. Ek wil nie enigiets niets vanoggend eintlik voor julle hou nie, maar die ou evangelie waarheid. Daai waarheid wat so vasgebrand in ons harte behoort te wees. Daai ou tyding wat ons tog so lief voor is. 2 aspekte van jou en my bevryding van sondeskuld. Dit is eerstens die sekerheid van ons bevryding, soos Paulus daarna verwys, en dan ook die bron van ons bevryding, soos Paulus daarna verwys. En ek doen dit vanmôre sodat ons mag kom tot 'n dieper begrip van ons verlossing. En dat ons gemotiveer mag word werklik tot lewens van aanbidding teenoor die Here uit dankbaarheid vir hierdie genade wat hy ryklik in oorvloed aan ons geskenk het in Christus Jesus. Ons bevryding van sondeskuld en gepaardgaande straf. Kom ek lees vir ons Efesiërs hoofstuk 1. Ek gaan dit sommer vir ons lees weer vanaf vers 3 tot in die einde van vers 8. Maar ons sal vanoggend dan nou net behandel verse 7 en 8. Ek lees vir ons uit die 2020 vertaling, die direkte vertaling van die Afrikaanse Bybel. Lofwaardig is die God en Vader van ons Here Jesus Christus. Dit is hy wat ons in Christus geseën het met elke geestelike seëning in die hemel. So het hy ons voor die grondlegging van die wêreld in hom uitgekies, sodat ons heilig en onberispelik in liefde voor hom sou wees, nadat hy ons voorbestem het om ons deur Jesus Christus as sy kinders aan te neem, soos hy dit volgens sy wil goedgedink het, tot lof van die heerlikheid van sy genade, waarmee hy ons in die geliefde begenadig het. En dan sê vers 7 en 8 die volgende: In hom het ons die bevryding deur sy bloed. Dit is die vergewing van ons oortredings uit die rykdom van sy genade, wat hy oorvloedig aan ons geskenk het, saam met alle wysheid en insig. Net tot sover uit die woord van die Here. Kom ons bid saam vir die Here se hulp. Vader, ons is lief vir U en daarom ook lief vir U geïnspireerde, gesaghebende woord.
En ons wil vra dat u vanmôre deur u woord, deur die Gees tot ons harte sal spreek, dat u vir ons in die waarheid sal lei. Here, dat ons werkelijk mag hoor wat u vir ons wil sê. Here, dat ons ore sal hê wat kan hoor, o wat kan sien, harte wat werkelijk gewillig is om te aanvaar en aan te neem en te verander in die lig van u waarheid. Bemoedig ons vanoggend deur hierdie kosbare doelstelling en seëning in Christus Jesus, wat ons deel is deur geloof alleen in Christus alleen. Dit bid ons in Jesus' naam. Amen. Nou goed, die eerste aspek wat Paulus uitlig hier in verse 7 en 8 is die sekerheid van die Christense bevryding van sonde skuld. Die sekerheid van jou en my bevryding van sonde skuld. Hy sê, ons het ontvang in hom die bevryding, dit is die vergewing van ons oortredings, deur sy bloed. Wanneer Paulus hier sê, ons het ontvang hierdie bevryding, dan, soos ek ook al reeds vir julle gesê het, verwys hy na die Efesiër gelowiges vir wie hy skryf. Hulle wie hy in hoofstuk 1 vers 1 genoem het, die heiliges in Efese, die gelowiges in Christus Jesus. Dan word hy skryf hierdie vir gelowiges en nie vir ongelowiges nie. En hy sluit homself natuurlik in by hulle, wanneer hy praat van die gelowiges, ons het ontvang hierdie bevryding. Die woord bevryding wat hy hier gebruik in die tekst is vanuit die Griekse taal die woord apoluptrosin, en dit word verklaar deur die lexicon as to be released or to be set free with the implied analogy of the freeing of a slave. Dit is interessant. Dit geef ons aanduiding precies wat Paulus hier bedoel. Slavehandel was algemene verskynsel in die eerste eeuw toe Paulus hierdie woorde geskryf het. Baie van die christene in die kerk was slawe gewees. En sommige van hulle het hulle eie slawe gehad, die wat bietjie meer wel af was. En elkeen van hierdie gelowiges wat hierdie sou hoor, sou die idee gehad het, kyk men, hulle het geweet dat alhoewel 'n slaaf vrygemaak kon word, is dat iemand wat goedhartig is, 'n enorme losprys sou betaal op die slawemark vir daai slaaf se vrymaking. Sy vryheid sou koop deur die betaal van 'n losprys. En dis die idee agter hierdie woord bevryding wat Paulus gebruik. Bevryding, release, to set free deur die betaling van 'n losprys. Nou Paulus sê hier vir ons in vers 7 presies waarvan die Efesiër gelowiges en ook alle ander gelowiges bevry was. Namelijk slavernij aan sonde skuld. Sonde skuld. Ons lei dit af van die woord wat Paulus spesifiek gebruik hier vir die vergewing van ons oortredings in vers 7. Kyk, Paulus sê ons is bevry en daarmee bedoel hy die vergewing van ons oortredings, soos hy hier sê. Hierdie woord vir vergewing is afessen, wat gedefinieer word as the removal of the guilt of wrongdoing. So ons het hier te maak spesifiek met skuld vir die oortreding van Godse morele wet. Skuld. Die Bybel leer vir ons dat ons ook deur geloof in Jesus vrygemaak is van die mag van sonde oor ons. En dat ons nee kan sê vir versoeking tot sonde, dat ons in staat is om ons liggame te stel as werktuie van geregtigheid. Maar dis nie spesifiek die gedagte hier nie. Dit is waar, volgens ander gedeeltes in die Nuwe Testament, maar wat hier ter sprake is, is spesifiek bevryding van die skuld van sonde, skuld natuurlik wat ook gepaard gaan en impliseer straf vanaf 'n heilige en regverdige God. Kom ek verduidelik dit so. En hierdie wat ek nou vir julle gaan sê, dit vorm regtig die basis van ons denke oor sonde skuld. En ek wil hê dat julle hierdie moet onthou. En mag die Here dit in julle harte inbrand, dat julle gedagtes altyd gelei word deur hierdie Bybelse perspektief. God is volmaak in heiligheid en geregtigheid. Sy heiligheid en geregtigheid reflekteer deur die morele wet wat hy vir ons gegee het. In sy woord, soos opgesom in die 10 gebooie, en soos verduidelik in die res van die Bybel aan ons. Hy het daai morele wet, waarin sy morele wil opgesluit is, gegee aan die mensdom vir ons om te onderhou.
Die tragedie is dat elke lieve mens, wie deel is van die mensenras, sonder uitsondering van enige een, almal het hierdie morele wet van die Here oortree. Soos Romeine 3 vers 23 vir ons sê, ons almal, met die uitsondering van niemand, het gesondig en het ontbreek ons aan die heerlijkheid van God. Die standaard wat hy van ons verwag, om met hom een te mag wees. En jy sien, omdat God heilig is, omdat hy regverdig is, vereis hy dat ons gestraf word vir ons skuld. Die skuld wat ons natuurlijk hee aan die oortreding van sy morele wet. Daar die straf wat hy vereis, in sy heiligheid, in sy geregtigheid, is die ewige dood. Soos Romeine 6 vers 23 vir ons sê, die loon van die sonde is die dood. Die ewige dood van bewuste pyniging in die vure van die hel. Tragedie op tragedie is dat geen mens kan homself of haarself red van hulle eie sonde skuld nie. Van die prys wat een heilige en regverdige God vereis vir ons bevryding is te hoog vir ons om te betaal. Dis ontmoontlik dat ons uit onsself, ons wie in sonde gebore is, wie skuldig is aan sonde, dat ons hierdie prys kon betaal. Die enigste gepaste losprys wat een heilige en regverdige God sal aanvaar vir die bevryding van die mens van sy sonde, skuld en gepaardgaande straf is 'n sondelose lewe en tweedens 'n plaasvervangende dood. Slegs dit sal die mens van sy slawerny, sy kettings van sy sonde, skuld waaraan hy gebind is losmaak. Maar die wonder van Godse genade, geliefdes, is dat God self daai losprys voorsien het vir ons, deur die verlossingswerk van Jesus Christus. Ek kan dit vir ons illustreer. Direk na die heel eerste sonde van die, ons eerste voorouers, Adam en Eva, toe het God alreeds aangedui dat hy vir homself een losprys sou voorsien vir die bevryding van die mens vir sy sonde skuld. Genesis 3 vers 21 sê vir ons dat direk na die sonde van die mens, nadat God die vloek uitgespreek het, het hy 'n dier geslag en het vir die mense klere gemaak van vel om aan te trek. Nou daardeur het Jesus eerstens te kenne gegee dat vir die losprys om betaal te word, vereis hy 'n dood. Die dier moes sterf, die Here self in daai dier geslag. En die Here het rokke van vel gemaak vir die mens aangetrek, om die skaamte van sy naaktheid te bedek, een aanduiding dat God self sou voorsien, een bedekking vir die skaamte van die mens se sonde skuld. Nou daai is een van die eerste types, skadies in die Bybel, wat vir ons vorentoe wys na die Here Jesus Christus, wie deur sy aktiewe gehoorsaamheid, dit wil sê, deur sy sondelose gehoorsaamheid aan die morele wet van die Here, deur sy aardse bediening, het hy vir ons 'n volmaakte geregtigheid voor God verdien. Daai geregtigheid word toegereken deur geloof van elke gelowige. En dit is die bedekking wat die skaamte van ons sonde skuld bedek. Dat ons is bekleed deur geloof met die geregtigheid van die Here Jesus Christus. Maar nie net dit nie. Daai skade het ook vorentoe gewys dat na Jesus se passiewe gehoorsaamheid, dit wil sê die feit dat hy homself oorgegee het om gekruisig te word, om die doodsvonnis wat ons verdien het namens ons mee te maak, te beleef en dan daardie skuld ten volle te betaal namens elkeen wie glo. Dit is wat Kolossense 2 vers 14 spesifiek sê, wat sê dat daai skuldbrief, wat jou en my vyandig gesind was, daai skuldbrief is die rekord van al jou persoonlike oortredings van God se morele wet. God het 'n lys van elke keer wat Frans, van die oomblik van sy geboorte tot die oomblik van sy dood, die wet oortree het. Hierdie dag, soveel miljoen keer. Volgende dag, soveel miljoen keer, ek weet nie. Die Here het 'n rekord daarvan. Dit is waarna daai skuldbrief verwys. En die teks Kolossense 2 vers 14 sê vir ons dat daai skuldbrief was in Christus Jesus, in sy liggaam aan die kruis vasgenaal.
is een manier om te zeggen dat toen Jezus aan die kruis voor jou en mij gehang het, het al jou oortredings op hom neergekomen. God het op hom geplaas. Daar het hy een einde gemaakt in die skuldbrief. Voor eens en voor altijd. Dit is waarvan die Christen bevry is, soos Paulus sê hier in die tekst, sonde skuld. Maar Paulus gee ook vir ons te kennen hier in die tekst, wat die losprys van die bevryding was. Hy sê vir ons dat ons het ontvang die bevryding in Christus Jesus, dit is die vergeving van ons oortredings, deur sy bloed, baie, baie belangrik, deur sy bloed. Ek wil vir julle sê, daar is geen magische toverkracht in die bloed van die Here nie. Ek hoor baie keer dat Christene dit op die manier gebruik, ek denk is een gebruik vooral onder die ouwe Afrikaner mense, om, wanneer hulle bid vir die bescherming van die Here, dan bid hulle, Here, ons pleit die bloed oor die kar, en ons pleit die bloed oor die huis, en so aan. Dit is eintlik 'n onbybelse manier om die bloed aan te wend, of te gebruik in ons gebede. Ek weet, dit is onskuldig, ek weet wat bedoel word daardeur, maar die bloed word altyd gebruik in die Bybel, met direkte verwysing na ons bevryding van sonde skuld. Ons bevryding van sonde skuld. Daar is nie magiese toverkrag in die bloed nie, dit is eintlik maar hier een verwysing na die dood van die Here Jesus Christus aan die kruis. Namelijk die feit dat hy sy lewe uitgebloe het aan die vloekhout, toe hy die dood gesterf het wat ons moes sterf vir ons sonde skuld en daardoor vir ons bevryding bewerk het. Kyk, die Here Jesus Christus se lewe was die losprys. Die lewe van die enige gebore seun van God, God se oogappel, God se geliefde, dit het sy lewe gekos om ons te bevry van sonde skuld. Besef jy die prys wat betaal is vir jou en my bevryding? Jesus se lewe was die losprys waarmee ons losgekoop is van ons voormalige slawernij. Dit is ook wat Markus 10 vers 45 vir ons sê. Die seun van die mens het gekom nie om bedien te word nie, maar om te bedien en sy lewe te gee as losprys vir elkeen wie glo, vir baie. En geliefde, ek wil jou vanoggend verseker, by wyse van toepassing, dat indien jy al tot bekering gekom het van jou sondes, en geglo het in die Here Jesus Christus, indien jy hom al aangeneem het as jou persoonlike verlosser van sonde, en die koning van jou lewe, dan is dit 'n sekerheid vir jou. Dis die punt wat Paulus maak hier in vers 7. Dis 'n sekerheid vir jou, dat God jou skuld en gepaardgaande straf weggeneem het, dat hy jou losgekoop het daarvan, deur die verlossingswerk van Jesus Christus, dat jy daarvan bevry is. Is dit nie 'n wonderlike, wonderlike gedagte nie? Maar dis nie al nie. Is nie al wat Paulus sê hier omtrent nie. Die tweede aspek wat hy uitlig, is die bron van die Christense bevryding van sonde skuld. Die bron van jou en my bevryding van sonde skuld. Hy gaan aan om te sê hier in vers 7 en 8, dat ons het hierdie bevryding deur die rykdom van sy genade, wat hy aan ons oorvloedig geskenk het, saam met alle wysheid en insig. Paulus gee te kenne dat die genade van God is die bron, die oorsprong waarvandaan ons hierdie bevryding het. Die Griekse woord is charis, wat Paulus gebruik, dit verwys na Godse goedheid aan hulle wie dit nie verdien nie. Want, denk gou vir 'n oomblik saam met my, wat verdien jy en ek eintlik, ne? As ons denk aan ons sonde skuld, waaraan ons voormalig slawe was, en gepaardgaande straf. Ons verdien, soos Romeine 6 vers 23 sê, wat ek nou gekwoteer het, die ewige dood, want die loon van die sonde is die dood. Dit is 'n ewigheid van bewuste pyniging in die vure van die hel. Dit is wat ons geregtiglik verdien. Maar wat Paulus hier sê is dat in God se goedheid is dit nie wat hy vir ons gee nie. Wat hy vir ons gee is, wat sê vers 7? Die bevryding. Dit is die vergewing van ons oortredings in Jesus Christus. Ag geliefdes, ek wens
ek kan communiceer wat in my hart is oor die goedheid en die genade van ons Here. Ek wil hê julle moet dit raak sien in hierdie teks. Kyk wat sê Paulus oor die genade van God hier in die einde van vers 7. Hy sê, God is ryk in genade. Dit kom vanuit die rykdom van sy genade uit, dat hy ons bevry het. Ryk in genade. God het nie eers dat ons werk vir hierdie groot geskenk van bevryding wat ons ontvang het vanaf hom nie. Want die Here het geweet ons kan nie. Daar's niks wat ons kan doen om dit by hom, wie volmaak is in heiligheid en geregtigheid, te verdien nie. Ek meen, ons weet in ons gevalle toestand, soos Jesaja 64 vers 6 sê, ons beste werke selfs, is soos vuil lappe voor die Here in vergelyking met die standaard van volmaaktheid wat hy vereis van ons. Met ander woorde, geen mate van morele goeie werke, geen mate van godsdienstbeoefening, kan dit verdien vir ons nie. Hoe genaamd nie. Maar wat sê Paulus in die teks? God het dit vrylik geskenk aan ons. Die ou Afrikaanse vertaling gebruik die woord bewys aan ons. Die 83, die 2020 direkte vertaling gebruik die woord skenk aan ons. Is dieselfde idee basis, dat vrylik kom dit na ons toe as 'n geskenk wat ons ontvang op grond van genade alleen, deur middel van geloof alleen, in Jesus Christus alleen. Dit was die credo van die groot protestantse reformatie. Dat ons ontvang, ons redding, ons bevryding van sonde skuld op grond van geloof alleen, deur genade alleen, deur geloof alleen, in Christus Jesus alleen. En nie hoe nie, kyk wat sê Paulus verder. God het hierdie genade geskenk in oorvloed. God was nie synig toe hy in die rykdom van sy genade hierdie bevryding aan ons gebied het nie. Hy het dit oorvloedig geskenk. Die woord wat Paulus hier gebruik is eperisuisen, wat beteken volgens die leksikon to provide something in abundance. Dit beteken to provide a great deal of something. En dis wat God gedoen het. Dis hoef jy en ek nooit ooit bang te wees dat God se genade miskien dalk te min gaan wees om ons vele sondes te bedek nie. Romeine 5 vers 20 en 21 sê waar die sonde meer geword het, vir ware weergebore gelowiges het God se genade nog meer geword. It superabounded om dit te bedek. En dit is waar. Daar is altyd genoeg genade by God om ons sonde skuld te bedek. Dit gee nie om wie jy was of wat jy gedoen het nie. God se genade is genoeg om ook jou sonde skuld te bedek. En jou van daar die straf wat jou skuld vereis te bevry. En Paulus sê dan in vers 8 mee af te sluit dat hy het hierdie bevryding geskenk deur sy genade ook saam met alle wysheid en insig. En wat hy daarmee probeer sê is dat nie net het God bevryding gegee aan ons nie, hy het ook vir ons die wysheid en die insig gegee om eerstens te begryp die omvang van hierdie bevryding wat ons het in Christus. Om dit regtig te verstaan en tweedens, hoe om in die lig daarvan te gaan lewe tot eer van die Here. Ek wil vanoggend se boodskap afsluit en ek hoop julle het my gehoor vanoggend. Is dit enige wonder dat Paulus losbreek wanneer hy vers 3 begin met geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus. Is dit enige wonder? Want God het ons in Christus geseën met alle geestelike seëninge in die hemele. En hierdie is een van daardie doelstellings en seëninge waarmee ons in Christus geseën is. Die bevryding van sondeskuld en sondestraf. Geliefdes, mag jy en ek nooit die genade van God, wat hy ryklik, wat hy in oorvloed op ons uitgestort het in ons bevryding, goedkoop ag nie. Mag ons nie dink, omdat ons soveel genade ontvang het, laat ons nou gaan en gaan wetteloos, bandeloos lewe nie. Inteendeel, aangesien ons bevry is van sonde, skuld en straf, laat ons in dankbaarheid teenoor die Here gaan en lewens van aanbidding leef. Lewens van gehoorsaamheid aan die woord van die Here tot sy lof. En mag die uitbarsting van Paulus hier in vers 3. Hierdie uitbarsting van aanbidding reflekteer in elke sfeer van jou en my lewe, elke dag. Want weet jy, as gevolg van hierdie bevryding kan Paulus sê in Romeine 8 vers 1, daar is daarom nou
geen veroordeling vir hulle wat in Christus Jesus is nie. Want ons bevryding is volkome. Hy echo in Romeine 8 vers 33, wie kan daarom nou beskuldiging inbring teen die uitverkorenes van God? Want God is die een wat hulle bevry het. Amen. Kom ons bid saam.